Hallo julle, welkom in Rian Alleman se kombuis. Vandag gaan ek vir julle my world famous Amarula potjie wys. Kom ons kyk gou wat gaan in die pot. 1 rooi ui, aardappels, mushrooms, wortels, patats. Vandag het ek beef gekoop. Gewoonlik maak ek hom met skaapskenkels, maar dis onbekostigbaar. Brooddeeg vir dumplings en dan die groot geheim. Niks anders as heerlike Amarula crème nie. Ek gaan vir julle stap vir stap verduidelik hoe ons hom maak en glo my, dit is vingerlik lekker. Soos almal altyd sê, waar gaan dit lekker wees? Hier in hierdie kombuis gaan dit vandag vrek lekker wees. So stap nommer 1. Soos elke potjie begin, eie, nie te fyn gesny nie, kookolie, wag tot jou vuur reg is, olie in die pot, redelik baie olie, braai die eie lekker tot bruin en dan voeg jy jou vleis by. Daar en daar gesels die olie en die eie nou lekker saam. Wat ek wel vergeet het, daar is so 1 eetlepel knoflook in. Nou wag ons dat die eie lekker bruin braai, dan sit ons die vleis by, laat hy lekker bruin word, en dan gooi ons water by, 1 chicken stock, en dan laat ons hom so kook vir ten minste 2 ure. Die eie is bruin, vleis nou in die potjie, en ek is mal oor my Marina braaisout. So, daar is hy. Nou gooi ek die vleis bietjie Marina braaisout, Robertson se Rustic Garlic Spice, net om die vleis lekker te spice. Roer hom lekker tot die vleis lekker goudbruin is. Julle sal sien ek het dis klein aardappeltjies, maar ek het hom nog steeds in die helfte gesny. Baie mense sit hom heel in. Ek het net al gevind as jy hom net heel insit, dan trek hy nie daai geure en souse lekker in nie. So ja, die vleis is nou 2 ure op. Nou is dit tyd vir die aardappels en die wortels. Die pot is besig om bymekaar te kom. Sit bietjie kookolie op jou hande en rol die balletjies so groot soos golfballe. En dan plaas jy hulle sorgvuldig bo in die pot. En nou vir die groot geheim. Maak seker jy gooi net 300 ml Amarula met 3 eetlepels Bisto. Die broodjies moet gaan vir 'n uur, maar 15 minute voor jy wil eet, of 45 minute, sit jy die sous in. Jy kan hom nie te lank insit nie, anders brand hy vas. En daar het julle dit. Bedien hom met rys. World famous Amarula pot à la Alleman.